Welkom bij ons Sabbath School vanmorgen. Dit is weer voorreg om leraar Craig Baxter hier so te hee van Kroonstad District en ook vir David Koen, die Bijbelwerker daar so in Virginia. Welkom julle twee. Baie dankie. Baie dankie, goed om hier te wees. So ons studie vir vandag is weer eens Genesis as grondslag deel 2, die skepping. En ons geheetekstie was daar so in Psalm 19 vers 1. Maar voor ons begin, kom ons bid saam en dan sal vir David Koen vra om vir ons te open met gebed. Kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om saam met leraar Craig en leraar Herman hierdie studie te bespreek. Dankie ons Vader vir die voorreg wat ons het om op sosiale media dit ook te kan versprei. Hemelse Heer, daar's so baie van ons broers en susters wat verlang om weer by die kerk te kom, om weer gemeenskap met mekaar te hê in u woord. Maar terwyl ons uit mekaar uit is, wil ons by mekaar wees in gees en ons bid u asseblief Vader, dat u elke luisteraar sy verstand sal aanraak, dat u ons verstand en ons lippe sal aanraak, Hemelse Vader, sodat daar 'n eenheid sal wees, soos wat daar is tussen u Vader en u Seun. Ons bid die Here asseblief dat u woord vir ons sal oopmaak, ons sal help om te verstaan. Ons bid u dan nou Vader asseblief vir die leiding en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vir daardie wonderlike gebed. So met inleiding, ons geheetekst, as ek gesê het, was daar in Psalm 19 vers 1. En het lees, die hemele vertel die eer van God, en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Amen. Nou, daar was al baie groot denkers gewees wat deur die skrif geïnspireer was om God se geskape wêreld ondersoek te doen of navorsing te doen. Van hulle was soos Johannes Kepler, Isaac Newton en John Ryle Robert Doyle. Maar na die Franse revolusie het dinge bietjie begin skeefloop en hulle het begin wegbeweeg van die theïstiese wêreldsiening na 'n naturalisme toe, waar die mens beskou word as 'n willose produk van erflikheid en omgewing, en natuurlik dan materialisme, waar die bonatuurlike dikwels glad nie erken word nie. So hierdie gedagtestrome het deur Charles Darwin se boek bekendheid gewerf deur die The Origin of Species. En dis waar dinge nou heeltemal begin skeefloop het. En ek kan maar net dink, ek het so 'n boek hierso wat ek ook graag met julle sal wil deel, en miskien na die tyd sal ek om vir julle stuur ook. Dit is Understanding Creation. En is 'n wonderlike boek wat vir ons die grondslag gee oor hoe die wetenskap en die argeologie en alles eintlik die skeppingsverhaal bevestig. En ook die opgrawings hoe ons sien selfs in die leiers van die aarde. Nou net vir inleiding wil ek net 'n paar puntjies vir julle daarso lees in hierdie Understanding Creation. En dit hierdie hoofstuk was geskryf deur Ariel A. Roth. En die vraagie wat hy vra daar is, can we believe a worldwide flood? Want dit het tog te doen met die Genesis. En hy het so 'n paar punte hierso gewys hoe daarso feite uitgekom het, uit opgrawings uit. En een ding wat hulle gesien het was, dat die oseane sedimente op die kontinente, so daar soos sediment neersla op die aarde waar dit droog is, kry hulle soos skulpe en allerhande goeders op die land, waar daar glad nie 'n see eers naby was nie. En dit is een van die dinge wat wys dat daar so moes 'n wêreldwye katastrofe met water gewees het. En dan, die ander ene is ook nog widespread sedimentary deposits, en dan ook natuurlik die lae van die wêreld wat plat is,
Want in evolutie sê hulle nie, daai ene was soveel miljoen jaar, en daai laag was soveel miljoen, en daai laag was soveel miljoen. Maar eintlik moes daar dan soveel miljoen erosie ook gewees het, wat die lyne nie kon laat reguit gewees het, nie hulle verstaan. Yep. So in hierdie kom hulle baie sulke feite uit die geologie, uit die argeologie, uit wetenskap, uit wat eintlik die Bybel bevestig teenoor die spekulasies van evolusie en al hulle teorieë. Nou een van hierdie wat ook wys is die flat gaps in the sedimentary layer, soos ek nou net gesê het. Hulle beskryf hierdie flat gaps, daar moes tog erosie gewees het, maar dit wys dat dit 'n op een hoping op dieselfde tyd moes gewees het, anders sou daar erosie tussenin gewees het. So dis nou maar net my inleiding. Kan ek ons daar... volgende dagie word natuurlik deur leraar Krek vir ons gegee. So kom ons dink 'n bietjie na oor hierdie dinge, want in die inleiding het hulle gesê leer die Bybel 'n verouderde onwetenskaplike siening van die heelal, en dit is 'n vanpaste vraag wat ons vandag gaan antwoord. So ek gee oor na leraar Krek vir Sondag se bespreking. Baie dankie. Ek wil net byvoeg in jou inleiding daar. Jy het mos al hierdie laagies, en hierdie laagies moes vinnig op mekaar gekom het. So it must have also been rapid burial, en dit moes vinnig, want daar is nie die erosie tussen die laag, nie oor miljoene jare. Precies. Maar nou, om na Sondag toe te kom, 'n plat aarde, dit is algemeen aanvaar in die antieke wêreld, dat die aarde plat was. Nou met al ons tegnologie en satellite en al die dinge, is daar nog altyd 'n flat earth society, en ek het gevoel, ek moet het net noem, dat hulle lede het reg rondom die wêreld, en hulle sê dit, dat hulle lede het reg rondom die wêreld. So ek dink hulle moet net 'n bietjie meer navorsing daar doen, dat hulle lede reg rondom die wêreld het. Maar om terug na die les toe te kom, ons eerste vraagie daar is, lees Openbaring 7:1 en 20 vers 7 en 8. Wat is die konteks van hierdie verse? Wat nog meer noemenswaardig is, leer hierdie verse dat die aarde plat is. So hierdie twee verse, ons gaan dit nie lees nie, jy kan die video pause en het lees, maar het praat van die vier hoeke van die aarde, dat die engele die vier hoeke van die aarde, die wind moes gekeer het, of die stref, die oorlog moes gekeer het, amper op die vier hoeke. Ok, maar eintlik bedoel dit die hele aarde, en dit noem dit drie keer, en wat dit eintlik bedoel, dit bedoel nie die vier hoeke van die aarde, maar dit bedoel eintlik noord en suid en oos en wes, dat het die hele aarde bedek. So ons moet het nie letterlik vat nie, ons moet het eintlik figuurlik hierso vat, en ek meen die les noem 'n ander voorbeeld, toe Jesus gesê het, want uit die hart kom die slegte gedagtes, moord, egtebreek en al die dinge, dat Jesus nie van fisiologie gepraat het nie, maar hy het van en hy het nie van 'n letterlike hart gepraat nie, maar hy het figuurlik daar gepraat. So, ons kan nie sê dat daar 'n flat earth is nie. Die tweede vraag op die dag is, lees Job 26:7 tot 10 en Jesaja 40 vers 21 en 22. En wat leer dit ons oor die vorm van die aarde? En daar's baie oulike inligting wat hier uitkom in die Job 26. Ek wil net screen share daar op daai een. Let me just jump. 6. Excuse. Okay, daar kom ek nou, en ek screen share hom. Is die woorde groot genoeg?
Kan jullie mijn woorden zo zien of moet ik die woorden groter maken? Kan het zien? Oké, dank je. En daar is een paar dingen hier zo. Nou, in van die Engelse translation sê hier in North, sê dit die woord net die so kry, Safon, okay, maar die Afrikaans en die King James het het reg, waar het praat van voor hom, wat die noorde uitspan oor die chaos. Nou, al wat die mens daar basis uit kan kry is, dat baie van die constellaties wat in Job genoem word, is in die noordelike halfrond. Ok? En dan sê dit, wat die aarde opgehang oor niks. Ok? So die aarde nou in die antieke wereld het hulle geglo dat daar vier pilare was, wat en die aarde het op hierdie vier pilare gehang. Maar hy dui dit aan in Job, dat die aarde hang op niks. In vers 8, wat die water saambind in wolke, sonder dat daar wolkgevate daaronder skeer. Nou, hulle het water in 'n leer sak gedra, maar uiteindelik het die sak het oud geword en dit het gerek en die water het uitgelek, maar die wolke het nie die water uitgelek tot die regte tyd en dan het dit gereën. Ok, en sê dit hier so in vers 9, want die gesig van die troon toehou. Ok, so wat ek daar gekry het is, dat die troon word bedek met 'n wolk. Ok, nou, in ander Bybel weergawe sê dit gesê die maan, maar dit is te doen met die woord en ander komplikasies. Maar dit is genoeg vir ons daar. So, ons, wat ons hieruit kan leer, is dat God is in beheer van hoe die planeet hang en die planete. Jy weet, die Darwinistiese mense, die evolutie mense, kan nie verstaan dat van die planete, daar buiten, hulle draai kloksgewyse en van die ander planete draai antikloksgewyse en hulle kry dit nie uitge verstaan nie. En baie ander dinge wat daar, maar die reels van daar buiten is allemaal dieselfde. Jy weet, maar party planeet het meer what's gravity en die type dinge. So, ons het geleer dat die aarde is rond en hang op niks en nie op pilare soos die antieke wereld genoem het nie. Dan op die vraag op die einde van die dag sê dit, stel jouself in hierdie posisie van iemand wat duisende jare gelede gelewe het, watter bewys sou jy hê dat die aarde beweeg? Of sou jy bewys dat het stilstaan meer oortuigend vind? Of watter bewys sou jy vind dat dit plat of rond is? Nou, vir ons vandag is dit half makkelijk om te weet wat is die antwoord, want ons het al die inligting. So, maar hoe gaan jy dink as jy in herre tyd was? Dit gaan 'n bietjie moeilik wees om hierdie vraag te beantwoord. Ok, want as jy nog nie iets weet nie, hoe kan jy jou verbeel dat jy weet wat aangaan? Alright, inligting is beperk tot in die tyd waar dit is. Ok, bijvoorbeeld, as ek het reg het, Joseph Bates was nog nie heeltemal versekerd oor Ellen White nie. Ok, en toe is hy by, toe sy een visioen gehad, en toe sê sy, oh, sy sien een ronde bal of een planeet of een ding, en hy sê, hoeveel maane is daar? En sy sê, daar 7. Toe sê hy, as ek die regte planeet nou het, ek vergeet. O, dis Jupiter. En toe sien sy aan die ene, en hy vraag, nou hoeveel maane? En toe vraag hy achterna, nou weet jy, het jy ooit die heel al bestudeer? En sy sê, sy het nog nooit die heel al bestudeer. Ok, maar vir die tyd was daar soveel maane en goed. Nou, onlangs het die artikel uitgekom dat daar meer maane vir Jupiter in die plekke is. Ok, maar vir die tyd moes die inligting so gewees het. So, dit is half moeilik om hierdie vraag te beantwoord. Ek weet nie
en nieuwe inlichting kom later. So ek weet nie of julle kommentaar oor het nie. Of wat ek wil sê oor die plat aarde story is, ek weet net nie as een mens nou bel, want ek het nou, was nou vir 4 jaar daar so aan die achterkant van die wereld, daar in die Filippyne, en as ons onderhoude moes hou, of iets, ek onthou nou toe ek met Canada moes onderhoud voer, toe moes ek 12:00 die aand in my suit sit vir my onderhoud, en hulle het natuurlijk net begin met hulle ochend in die konferensie daar so. So my punt is maar net, as die aarde sou plat wees, sou allemaal nie op dieselfde tyd sonlig gesien het nie. Dis maar net 'n logiese vraag wat ek het. Want as die son toch opkom oor 'n plat wereld, sal allemaal op dieselfde tyd sonskyn hê. Ja, dis baie interessant. Die siening wat die mense gehad het in daai tyd, wat die boek Job geskryf is, of die lewe van Job, hulle het verskillende dinge geglo rondom die sterre. Hulle het byvoorbeeld geglo dat die sterre is gaaikies wat die gode in 'n swart doek gedruk het. Andersins het hulle geglo dat dit is lanterns wat die gode opgehang het in die hemel. So ja, die mense het tot Copernicus gekom het, ek dink in die 1600s of die 1400s, kan onthou nie. En gesê, maar hoor jy so, die aarde is nie die middelpunt van die heelal nie, die aarde is rond, die son draai rondom, aarde draai rondom die son. Hulle gedink die ou is mal, hulle het hom toegesluit. Hulle wou hom verbrand, hy is een heks, hy praat nonsens. Maar toch, as een mens kyk na die Bybel, was het duidelik gesê in die Bybel, waar ons ook lees waar het sê, God sit bo die sfeer van die aarde, wat een globe beteken, een ronde ding. Hulle het gedink die aarde rus op die rug van een reuse skulpad. Ander weer geglo nee, is op die rug van die god Atlas. So ja, interessant as mens kyk na die ou kaarte, wêreldkaarte, is het mos maar so een vierkantige ding met waar die water afloop, dan sal nou hierdie monsters en drake wat nou wacht vir die skeep om af te val op die einde van die wêreld. En dis wat die mense geglo het. En daar is vandag nog mense wat het glo. In spite van wat ons globaal sien en wat die Bybel sê. So ja, dis net my kommentaar daar so by Sondagse gedeelte. Ok, dan kan ons aanbeweeg na maandagse stukkie. Leraar Koen, sal jy vir ons deur dit draf? Ok, dis David Keen, ek is nie leraar nie hoor. Maar maandagse gedeelte, die skepingsverslag in antieke geskrifte. Nou, ek wil nou graag met julle deel hierso. Op Wikipedia het ek hierdie gedeelte gekry. Dit is Genesis Creation Narrative. Nou, hier is die idee wat van gepraat word in maandagse les. Daai gedeelte wat ek gehighlight het sê, the Genesis creation narrative is the creation myth of both Judaism and Christianity. Nou sien daar so wat word genoem, 'n mythe. Dit word 'n mythe genoem. Nou as ek nog gaan afskrou, dan sê hier dieselfde gedeelte die volgende. Misunderstanding the genre of the Genesis creation narrative, meaning, wat ek het hierdie wegskuif, meaning the intentions of the authors and the culture within which they wrote can result in misreadings of the myth as history. Anders hulle sê so, as jy nou toch gaan verkeerd verstaan wat hierdie ouens van gepraat het, die tyd waarin hulle geleef het, dan kan jy miskien dink dat hierdie mythe eintlik regtig geskiedenis is. Hulle sê so, this has inspired some believers to promote creationism and deny evolution. As scholar of Jewish studies, John D. Levinson puts it, how much history lies behind the story of Genesis? Because the action of the primeval story is not represented as taking place on the plane of ordinary human history and is now
There are so many affinities with ancient mythology. It is very far-fetched to speak of its narratives as historical at all. Yeah. Dit is nou die siening wat die mense het, dat die Bybel praat nie die waarheid nie. Hier is ons nou een gedeelte wat ek geneem het uit Ancient History Encyclopedia. Hulle het die EU Web Awards gewen. Dit sê soos volg, hier is nou een van die verhale, soos wat hulle sê, van die skepping. Luister hier so. The Book of the Heavenly Cow. Nou stel jouself voor, die boek van die hemelse koei. Dat klik net van my snaks. In elk geval, The Book of the Heavenly Cow tells how, after the sun god Ra had created humans, they rebelled against him and he decided to destroy them. He sent the goddess Hathor, as an extension of himself, known as the Eye of Ra, to slaughter humanity. But after she had killed many, he repented of the decision. And listen now, you know. He then had massive quantities of beer dyed red to look like blood and ordered it placed in Hathor's path. She drank the beer, fell asleep, and later woke up as the loving goddess and friend to humanity she is usually depicted as. Nou, hier is nou een van die weergawes van wat gebeur gedurende in die vloed. Luister hierna. The goddess, the mother goddess, Nintu, weeps for the destruction of her children. Dis nou met die vloed. She was sated with grief. She longed for beer in wijn. Want as die mense om bier te maak, sy verlang na bier. And the other gods wept with her. Nou, excuse dat ek lach, maar het is my so snaaks. Al hierdie afgode het die karaktertrekke van die sondige mens. Jaloesie en hulle hou van dronk word en hulle is lei, ons gaan ons nou lees. Nou, ons lesie praat op maandag van die Artaxerxes epiek. En hier is een van die tablette, ek dink hierdie is tablet 2. Hulle reken tussen 1900 en 1600 voor Christus was hierdie geskryf gewees. En ons lesie sê soos volg. Skies man, laat ek het weer so share. By maandagse gedeelte. Die skeppingsverhaal in antieke geskrifte. Archeologie het geskrifte van antieke Egypte en die nabije ooste ontdek wat oeroude geskiedenis van die skepping en die vloed, skepping en die vloed, bevat. Dit het meegebring dat sommige mense gewonder het of die Genesis verslag van hierdie kulture oorgeneem was, of op een of ander manier daarvan afhankelijk was, maar is dit werkelijk die geval. So, wat hier so geïnsinueer word is, dat die Genesis verhaal wat opgevat is, die skeppingsverhaal en die vloed ensovoorts, is nie die oorspronkelike verhale nie. Hierdie is verhale wat geleen is, soos wat daar een ou gesê het by Wikipedia, wat geleen is by die mythologie van Mesopotamië, en dat ons eie stories aangemaak. As ons nou gaan lees, dat ek het weer so screen share. Hulle sê, lees Genesis 1, dis nou hoofstuk 1, tot hoofstuk 2 vers 4. En ons gaan nie daar julle gedeelte lees nie. Dit sê, en lees dan hierdie uittreksel uit die Artaxerxes epiek. Dis die tablet wat ek vir julle gewys het, een van die tablette. Ja. Nou Genesis hoofstuk 1 gaan oor die skepping. Hoe God gesê het dat daar lig wees en daar was lig gewees. En toe het hy skeiding gemaakt tussen lig en duisternis en so voort en uit die grond en uit die uitspansel gemaakt en uit die diere gemaakt, uit die bome, uit die vrugte, die see diere, die voels en natuurlijk in hoofstuk 2 lees ons waar God op die seeondag sy werk voltooi het en hy het die, op die Sabbat gerus en toe het die Sabbat geseën en geheilig. Ons lees ook van waar hy die mens geskaap het, uit stof het, en in sy neus die asem van die lewe geblaas het. Nou sê hy, ons moet dit vergelyk met hierdie, wat in hierdie
Atrahasis Epiek geskryf is. Dit sê hierso, toe die gode in plaas van die mens die werk gedoen het, die laste gedraad, die gode se laste was te groot, die werk te moeilik, die moeilikheid te veel, wel, dis nie vir my God nie, nee. Laat die moederskoot godin 'n kroos skep, en laat die mens die las van die gode dra. Getsoe, 'n god wat intelligent was, 'n slagting het in hulle midde plaas gevind, Nientoe het klei gemeng met sy vlees en bloed. Nou vraag hulle hieronder, watter verskille neem jy hier waar? Ek dink die enigste ding wat eners is, is dat daar klei genoem word gedurende die skepping. As jy dan daai verslag kyk en jy kyk na die verslag van Genesis. In hierdie Artahasis werk die mens vir die gode, want die gode is nou moeg gewerk. En die Bybel sê vir ons, ons God word nie moeg nie. Nee? Hy het nie gerus omdat hy moeg was nie. Hy het gerus in liefde saam met die mens, soort ons saam met hom kan geniet. Die boek praat van hierdie God wat doodgemaak is, en dan is daar klei en bloed van sy vlees gebruik. En die Bybel praat glad nie so ietsie nie. Nog een ding is, daar is een groot stryd van moord en geweld, wat deel was van die skepping. Weer eens een deel van die idee van die evolutieleer, wat ons laatste week nog gekyk het. En so kan ons sien, dat die verhale, daar is miskien hier en daar iets wat amper dieselfde is, maar het verskil baie groot. Nou stel hulle voor die wereld, dat ons het by hulle geleen. Ons verhaal is niet die Bybelse verhaal, die Genesis verhaal is niet, daar is ou verhale, ons het by hulle geleen. Maar julle weet met enige kinderstorie, kom ons lees eens die vraag hieronder, by maandagse deelte, dit sê soos volg. Sommige het geredeneer dat die skepings- en vloedverhale wat deur die eeuwe van geslag tot geslag oorgedra was, los weg gebaseer was op wat werkelijk gebeur het. Daarom is daar sommige ooreenkomste, maar met die tyd verdraaid geraak het. In teenstelling hiermee het Moses, onder die inspiratie van die Heilige Gees, geopenbaar wat werkelijk gebeur het. Met een agneming van die paar ooreenkomste, waarom is hierdie verduideliking beter as die gevolgtrekking dat Moses sy inligting van die heidense verhale ontvang het? Nou, as ons gaan kyk na kinderstories, een kinderstorie het altyd ietsie by. Hy het een sterkie aan. En as jy gaan kyk na Genesis 1 se skeppings verhaal, en jy kyk na al die heidense theorieën van die skepping, dan is het baie duidelik wat in het sterkies aan. Want nou is daar bier gemaakt, en want hulle was baie ongelukkig gewees, en daar was, en dit is ook om God vir die mens begin sê, luister hier so, julle moet nou neerskryf. Want met die oor vertaal, het daar baie sterkies aangekom. Van Genesis af, van Adamse tyd af, was die mense brein nog baie vars, nog baie sterk, nog baie vermoe gehad, soos God hulle geskaap het, volmaak het ons in God se hand uit. Maar met die tyd, soos wat die mens maar verswak het, hierdie verstand ook verswak, en kon die ding nie meer akkuraat oor vertel word nie. Daarom het God gesê, skryf nou neer, sodat dit met die waarheid in bewaring gehou kan word. En hier sien ons wat gebeur wanneer dit nie so is nie. Wanneer dit oor vertel word, en ook nou dat dier mense wat denkbare eetgewoontes en leefstyle gehad het, en meeste van die tyd dronk was, en dan het hulle by die vuur met al hierdie drogstories voor een dag gekom, vanat hulle kan onthou wat vir hulle vertel is van die werklike skeppingsverhaal. Dis ook om maar party dinge is wat dieselfde is. Maar is vir my baie duidelik, dat daar is sterkies aan, daar die heidense sienswyses van die skepping, die vloed en sovoorts. En is baie duidelik wat die ene is, die duidelike ene, die suiwer geskiedenis, wat natuurlik die Genesis verhaal is. Enig iemand wat daar so ietsie wil bydra? Ja, net soos ek gesien het, nou daar so in die begin, okay, ons gesien ons uit 3 minute, maar daar in die begin, soos jy gewys het, laat nou sê dat die skepping een mythe is, kan een mens eindelijk sien dat daar meer feite vir die skepping is,
as dat daar ooit enige feite is vir evolusie of vir die hele wetenskaplike sienswyse van hoe die aarde ontstaan het. Daar is baie meer feite wat die skepping staaf. En soos ons nou gesien het ook in die boek Understanding Creation, so baie feite, die boek was so insiggewend. Ek wens almal kan die boek lees en sien wat se ware feite is daar as wat hierdie spekulasies kom, wat eintlik mense maak dat hulle glad nie moet dink nie. Want sodra ons dink, gaan jy self kan sien dat daar die evolusie leer is eintlik die grootste mite vandag. As hy so, ons sal nou oorbeweeg na dinsdagse lesie toe. Nou daar in dinsdagse lesie, Genesis teenoor die heidendom. Nou in plaas daarvan, dat die antieke heidense skeppingsmythes afhankelijk te wees, lyk dit of Genesis op so wyse geskryf was, dat dit daar die mythes weerspreek en God as skepper uitsonder. En dan die vraagie wat hulle daar gevra het was, lees Genesis 1 vers 14 tot 19 en dan is die vraag daar, hoe word die hemelliggame wat op die vierde dag geskep is beskryf en wat was hulle funksie? Want een ding is verseker, die heidendom het natuurlik geglo dat die son waarlik 'n god was en die maan ook 'n god was. Maar hier in Genesis, as ons kyk na Genesis 1 vers 14 tot 19, dan sien ons hoe word hulle beskryf. Hulle word beskryf as 'n groot lig vir die dag en 'n klein lig vir die nag. So natuurlik die son was die groot lig vir die dag en die maan die klein lig vir die nag. En dan gee dit ook hulle funksies heel duidelik daarso in die teks self. En hulle funksies was vir onderskeid tussen dag en nag en tekens en vaste tye, dae en jare en natuurlik ook dan die seisoene. So, God het hierdie hemelliggaam hulle duidelik geskep met 'n doel, dat het vir ons sal lig gee deur die dag en lig gee deur die aand, in teenstelling met hierdie heidense sienswyses van hierdie hemelliggame. En die ander ding was ook, dat ek dink Moses het opsetlik, of God het het opsetlik vir Moses oorgegee, dat hierdie woordjies glad nie son was nie en ook glad nie maan was nie, omdat daar 'n koneksie in daai tyd gemaak was met die gode van Egipte natuurlik. Onthou, Moses het nou uitgekom uit Egipte uit en God het vir hom die hele geskiedenis van die wêreld laat neerpen. En dit lyk of God dit duidelik wou maak dat dit geen koneksie het met die heidense sienswyse van hierdie hemelliggame nie. En hierdie sienswyse het nie net gebly daarso by die heidense tyd of by die tyd van Egipte nie. Daar selfs tot vandag toe nog mense wat nog steeds glo dat dit 'n god is, tot en met vandag. So dit het nie daar agter gebly nie, maar dit is vir my so mooi dat die Bybel dit so ver weg wil hou van hierdie heidense mites af oor wat hierdie hele hemelliggame gemaak was voor. En so daarso in ons lesie verder het te sê, met ander woorde, die teks toon baie duidelik dat die son en die maan nie gode was nie, maar geskep is as voorwerpe met spesifieke natuurlike funksies, net soos wat ons dit vandag verstaan. En ek is baie bly dat ons dit vandag selfs in die heidendom glo vandag, dat die son te doen het nou met die seisoene, met die dag en die nag. So, ten minste, glo almal daarom, dat as die son opkom is het dag, en as het die maan opkom is het nag, precies soos die Bybel dit geskryf het. Dan die volgende vraagie wat daar gevra word, gaan oor Genesis 2 vers 7 en 18 tot 24, en het gaan natuurlik oor die skepping van die mens. En
hoe nou betrokken was God in die skepping van Adam en Eva? En ons het al so 'n bietjie daaroor gepraat. God het homself met sy eie hande het hy Adam geformeer. So daar was iets spesiaal gewees. In teenstelling met hierdie heidense konsep soos David vir ons gesê het, dat die gode eintlik die mens gemaak het om hom te help. Hy het die mens nodig gehad, want hy kon nie hierdie dinge maak en toe het hy nou maar as 'n nagedagtenis besluit om die mens te maak. Maar waar ons in Genesis lees, dat God eintlik spesiaal Adam met sy eie hande geformeer het, en as jy Genesis lees, kom het uit dat die hoogtepunt van die skepping was die mens, so dit was nie 'n nagedagtenis nie. En dan hoef ons nie eens daar te stop nie, ons kan gaan na Eva toe. God kon toe miskien het met Eva gesê het, wel, daar's Eva, en sy kon daar gewees het, maar nee, God het weer die selfde kwaliteit tyd gevat en nou met haar hande geformeer, en nie net as 'n woord gesprek nie. So hy het alweer self met sy eie hande geformeer, en natuurlik een rib uit Adam gevat en Eva geformeer. So dis in teenstelling met hier die heidense mythes, dat die mens net een nagedagtenis was, sien ons dat God die mens geskape het as die hoogtepunt van die skepping, nie soos hierdie mythes nie. Nou, daar aan die einde sê hulle, duisende jare gelede was die Bybelse skeppingsverhaal nie eens met die heersende kultuur nie. Vandag is die Bybelse skeppingsverhaal nie eens met die heersende kultuur nie. Waarom moet ons nie daarvoor verras wees nie? En daar is kom natuurlik 'n logiese antwoord daarop, wat Satan probeer alles wat God gedoen het teen te werk en die fokus van 'n skepper op wegvat. Want hy wil nie hê mense moet in hierdie God wat skape glo nie. Daarom is die opdrag in Openbaring 14 vers 7 so duidelik dat aanbid hom wat die hemel en die aarde gemaak het, geen ander God nie. Mens kan nie 'n Christen wees en glo in enige opsie van evolusie leer nie. Mens kan net nie, ons kan net nie dit vereenselwig nie. Mens kan nie 'n Christen wees en nie glo dat God die skepper is nie. Het jy enige insaag, David, het jy enige insaag oor Dinsdag? Nee, ek dink die Here het alles gesê. Nou, interessant die vraag wat onder gevra word. Die waarheid was nog nooit populêr gewees nie. En dit is toe Jesus aan die kruis hang, was daar net 'n handjie vol saam met hom gewees. En selfs hier ook, ons moet nie verras wees as die meerderheid teen die Jesus verslag is nie, teen die Bybelse verslag nie. Die meerderheid was eintlik nog altyd verkeerd, en geskiedenis bewys dit ook. Leraar Kriek, enige insaag oor Dinsdag? Wetenskap promoveer die naturalisme en wetenskap, maar wetenskap bewys dat die Bybel waar is. Wetenskap bewys dat die skepping waar is. Daar is so baie, so, ja. Ok, dan sal ons oor beweeg na Woensdag toe. Ok, Woensdag is klein bietjie ingewikkeld, maar Die eerste vraag daar is so, dit Woensdag is die skepping en tyd. Lees Genesis 5 en 11 en hierdie twee is verskriklik interessant. Hoe verduidelik die Bybel die geskiedenis van die mensdom vanaf Adam tot en met Noag en dan vanaf Noag tot en met Abraham? Nou, ek weet nie dat ek al die gaan antwoord nie, maar dit sê in die middel van die les, net onder Genesis 5 sê dit hierdie, in mekaar deurgeweefde stelsel het voorkom dat sekere geslagte uitgelaat of bygevoeg sou word. In Genesis 5 en 11 bevat die deurlopende geslag soos wat in 1 Kronieke 1, 18 tot 27 bevestig word. Ok, so dit is die eerste punt daar. Die tweede punt daar is 'n sekere manier wat dit geskryf word,
zodat de mens kan zien dat die een is na die ander van die hierheen geboren is. En dat sê daar in die middel van die les, dit is deurweef met afstammelingsinligting wat oor lang tydperke strek, zodat wanneer persoon 1 vir x jare geleef het, hy die vader van persoon 2 geword het, en persoon 1, nadat hy die vader van persoon 2 geword het, y jare geleef het, en ook dat hy die vader van ander seuns en dogters geword het, en dat hy persoon het gesterf na sekere en sekere jare. So een mens kan definitief uitwerk hoeveel jare het het gevat vir die sodat ons by die skepping kan uitkom. En as ons kyk na die SDA Bybelkommentaar, dan wat verskriklik interessant is, en het sê jy, Samaritan Pentateuch leaves only 1,307 years between creation and the flood, instead of 1,656. Nou, dit is wat ons as Christene oor die algemeen glo, 1,656 jaar, as in the Hebrew text. Okay, but wat ook interessant hier is, nou dat sê in die les, die tweede paragraaf, in die onderlangse dekades was daar pogings om Genesis 5 en 11 te herinterpreteer, om sodoende dit langer tydvlakke te laat inpas. En het sê so in SDA Bybelkommentaar, but the LXX, that's the Septuagint, in contrast presents a much longer period before the flood of 2,422 years. And Josephus, whose figures are practically identical to the LXX, presumably derived them from that version. So nou kom ons kyk gou, hierso. Is die tekst groot genoeg? Kan julle sien daar? Okay. So hier is die Hebreeuwse weergawe, wat ek glo die waarheid is, soos ek dink leraar Herman en David reeds gesê het. So hier is die Hebreeuwse syfers. Alles wat jy sien wat pink is, is verskillend van die Hebreeuwse. Soos Adam het 130 geleef en toe het hy sy eerste kind gekry. Okay. En die LXX is het 230 jaar en Josephus is het 230 jaar. Okay. So jy kan al die verskille daar sien. Dis net die onder, so Josephus en die LXX, dit is die selle, daar is een paar verskillende verskille hier op die einde, okay. Die verskille hier met Josephus stem ooreen weer met die Hebreeus, en wat hier so LXX, hier is een klein sterkje, en het sê, other editions of the LXX gave Methuselah's age at the birth of Lamech, which was 187 years, possibly in attempt to avoid the obvious difficulty of having Methuselah live 14 years after the flood. Nou, Methuselah was nie in die ark nie. So, a mens moet jou cijfers recht kry, en as jy hierdie cijfers van die Hebreeuwse tekst vat, dan is die cijfers recht. Nou, een ander interessante ding wat ek net hier so wil wys, toe die seuns gebore is, die eerste seun gebore is, was die ouderdom van die manne was 130, 105, 90, 70, 65, 162, 65, 187, 182. Voor die vloed was die manne se ouderdom redelik baie voor hulle eerste kind gekry. Miskien moes Adam en manne bietjie die wêreld gewond word voor hulle seuns gekry het. Okay, maar na die vloed, okay, so this is Genesis 11, en hier is die Hebreeuwse tekst, so ek het nie al die underlining daar gedoen, is het baie duidelik, okay, Shem, okay, so that's after the, 2 years after the flood, hy was 100 toe hy sy eerste kind gekry, maar al die ander manne, toe hulle kinders gekry, is hulle hier 35 jaar oud, so hulle was baie jonger. Nou, wat het dit veroorsaak? Al wat ek daar kan dink is dat die Here sorg wanneer jy 'n kind kry. Die Bybel sê, en jy is geweef, Psalm 139 vers 14, en jy is geweef, en jou niere is geweef aan mekaar,
in jou moeder skoot. Okay? Die enigste een wat bietjie snaaks daar was, was Outerra. Hy is amper dubbel al die ander manne. Now, maybe he was a bit of a terror en dalk het hy op die dak baie gaan sit en dis hoekom hy so lang gevat het om sy eerste kind te kry. Maar dit is al die inligting daar. Alright. So daar is hy vers, as jy as die vrou soos 'n druppende kraan is, dan sit op die dak, het ek die vers verkeerd. Nou die vraag op die einde van die dag is, alhoewel hierdie teksverse in die Ou Testament vir goeie en belangrike redes ingesluit was, hoekom waarsku Paulus ons in 1 Timoteus 1:4 en Titus 3:9 dat ons versigtig moet wees wanneer ons sulke tekste bespreek? Nou, ek hoop julle kan iets hier byvoeg, maar wat ek daar het gekry het is dalk praat Paulus van die verskillende boeke of die syfers van Josephus en die Samaritane en al die, nou kyk van die verskillende datums, maar dit kan ook toe neig na gnosticisme, wat jy kan nie inligting vertrou nie, en so dalk probeer hy eintlik sê, jy kan die Hebreeuse teks vertrou, maar ons moet nie net sukkel met al hierdie ander goed wat ons nie kan vertrou nie, ons kan die Hebreeuse teks vertrou. Ek weet nie of jy iets te sê het nie. Ja, ek dink een groot ding wat Paulus aangespreek het in sy geskrifte, was dat die mense gedink het, omdat hulle Jode is, omdat hulle van die geslag van Abraham is, daarom is hulle gered, daarom is hulle speciaal. En Paulus het telke male van dat weet, maar luister, dit is nie meer waar oor het gaan nie. Ah, okay. Dit gaan oor of jy Jesus aanneem, as jy persoonlijke verlosser. Daar is nie meer man, vrou, Griek, slaaf, Jood nie. Allemaal is dieselfde. Want baie van die mense het gegaan en hulle nageslagte gaan opsoek om te kyk hoe belangrik is hulle. Ek weet, ek het dit ook al een keer gedoen, want daar word gesê dat ons van Kuhn is ook van die Jode af, waar die Jode die van Koenen gehad het. En dit is een directe afstammeling van Aaron. Nou, of het nou so is of nie so is nie, weet ek nie, maar het maak nie saak nie, ek moet nie my saligheid of my belangrikheid in Godse oë plaas op my nageslag of my voorouers van waaraf ek kom nie, en ek dink dis die punt wat hy daar so ook probeer maak het. Ja, ek dink ook so, vooral hier so in ons Suid-Afrikaanse kultuur, wil die mense so graag directe afstammelinge wees van Israël. Nou, ons kan diepstudies gaan doen en op allerhande theorieën afkom, maar een ding wat ek achtergekom het, was dat ons eindelijk een mengelmoes van Europese lande is, hier in Suid-Afrika. En ek denk as ons mooi gaan kyk, het ons miskien nog Roomse achtergrond ook, en daar kan daar ook Grieks ook in wees. En hoe weet ons? So vir my is hier die probeer uitwerk van jou nageslagte eintlik maar net speletjie wat jou gaan besig hou en jou nergens by 'n punt uitbring nie. Want toch, soos Paulus gesê het, die saligheid is nie net vir die Jood nie, maar ook vir die Griek op dieselfde vlak. Okay, so dan kan ons aanbeweeg, leraar Greg. Donderdag is David. Okay, so donderdag. David, ja. As jy ek is reg. Om wil bespreek vir ons. Die skepping en die skrif. Nou, hier is ons nou baie verse wat hulle vra ons hier so moet lees. Ek gaan gauw screen share. Nou, as ons nou donderdag se blaai. Hy is besig om te laai. En hier is baie verse wat hulle vra ons moet lees, en die rede is, die vraag wat hulle hierbo vra is soos volg. Lees die volgende skrifverwysings en skryf dan neer hoe elk van hierdie skrywers
na Genesis hoofstuk 1 tot hoofstuk 11 verwys het. So dit is waarna ons gaan kyk na die teksverse, en ons gaan sien hoe dat hierdie skrywers, of hierdie mense wat hier gepraat het, direkte verwysings gemaakt het na die skeppingsverhaal, die vloed, die geskiedenis wat in Genesis opgeskryf is. En let op dat daar geen sterkies by gelas is nie. Hierdie is duisende jare na die tyd geskryf as waar het gebeur het. En toch wat hulle hierso sê, is precies dieselfde. Sonder sterkies, of soms is daar bier nou by, of sikker goeders. Matteus 19. Ons kyk na die eerste ene, Matteus 19. Kom ek, share gou gou my Bybel. Ek gebruik so my e-sword. Het hierdie uit my pad uitskuif. Matteus 19 vers 4, amen, en vers 5. En hy antwoord en sê vir hulle, het julle nie gelees dat hy wat hulle gemaakt het, hulle van die begin af man en vrou gemaakt het nie. So hier is Jesus wat praat, en hier verwys Jesus na die skepping van die mens, van God wat hulle gemaakt het, en hoe het hulle gemaakt? En die beeld van God, man en vrou, yes, het hulle gemaakt. Nou dit is nou Matteus 19 vers 4 en 5. Die volgende vers, Markus 10 vers 6 en 7, sê basis dieselfde, is dieselfde verhaal daarsom, wat net herhaal word. Lukas 11, as ons so toe gaan, vers 50 en vers 51, so ek moet nou, sê, so dat van hierdie geslag afgeëis kan word, die bloed van al die profete wat vergiet is van die grondlegging van die wereld af, van die bloed van Abel af, tot op die bloed van Zacharia wat omgekom het, ensovoorts, ensovoorts. So hier word gepraat van die bloedvergieting van Abel. Weet nou weer vir wie doodgeslaan in Genesis? Kain het vir Abel doodgeslaan. En toe roep die Here mos tot Kain en hy sê, jou broer se bloed roep uit na my van die aarde af. As ons na die volgende kyk, is Johannes 1 vers 1 tot 3, nou hom ken ons, praat van die skepping. In die begin was die woord was by God, die woord was God, en alles wat ontstaan het, dier hom ontstaan, is dier hom geskape, so ons gaan nie hom lees nie. Handelinge 14 vers 15, is toch al een interessante ene. Handelinge 14 en vers 15 lees ons volg. Is nou daai ene. En gesê, manne, waarom doen julle hierdie dinge? Ons is net sulke mense soos julle. En ons verkondig die evangelie, dat julle heel van hierdie nietige dinge moet bekeer, tot die lewende God, en hier sê dit dan, wat die hemel, en die aarde, en die see, en alles wat daarin is, gemaakt is. So hierdie is Barnabas en Paulus wat hier praat. En hier praat hulle van die skepping. En interessant, die taal waar al gebruik word, is dieselfde taal wat in die in Exodus gebruik word, ook in Openbaring vers 7, wat ons nou een bykie na gaan kyk. Die volgende een is Romeine, 1 vers 20. En dit sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wereld af in sy werke verstaan en duidelijk gesien word, namelijk sy ewige krag, goddelikheid, so dat hulle geen verontskuldiging kan hê nie. Weer eens praat het hierso van die skepping van God. Dit is die werke van God. 2 Korintiërs 4 vers 6. Want God wat gesê het, dat daar uit die duisternis lig moet skyn, want hy hulle Genesis, en God het gesê, laat daar lig wees, maar jy sê dit, en daar was duisternis oor die wereld vloed, en die geest van God het oor die waters gesweep. En toe God gesê, laat daar lig wees. En hier word dieselfde woorde gebruik. Die is nie sterkies aangelas nie. Efesiërs 3 vers 9 sê soos volg, en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is
van die verborgenheid van alle eeuwen af verborgen was in God, en dan sê dit wat? Alles geskape het deur Jesus Christus. 1 Timoteus 2 vers 12 tot 15 praat van die sondeval, praat van die man wat eerste geskape is, nie die vrou nie, en is die vrou wat verlei is, en nie die man nie. Julle kan het gerus gaan lees, Jakobus 3 vers 9, ek dink ek kan maar stop share, vir eers. Ons is na die gelykenis van God gemaakt, sê Jakobus 3 vers 9, 1 Petrus 3 vers 20, praat van die dag van Noag, en hy sê, dat daar 8 siele, sien, hier is die herkies aangelas nie, dis precies, soos wat in Genesis staan, word so verhaal. Judas 11 en 14, praat van Henog, wat die 7de van Adam af is, en as ons gaan kyk na die chronologie, vind jy dat wel so is, die 7de van Adam af. En dan, Openbaring 2 vers 7, praat van die boom van die lewe, wat ook in Genesis van gepraat word, en dan het hulle Genesis 22, 3 vers 14, 22 vers 2 en 3, kijkers gaan kyk gerus daarna, maar een wat vir my uitstaan, wat hulle nie hier so noem nie natuurlijk, is Openbaring 14 vers 6 en 7, leraar Herman het gepraat van hom, het het genoem, waar hy praat van die skepping, waar het sê, en hy het met een groot stem gesê, vrees God, gee hom heerlikheid, in die tyd van sy oordeel het gekom, en dan bid wie? Om, wat die hemel en die aarde en die waterfonteine gemaakt het. So sien ons, en daar is baie, hierdie sit 'n paar wat genoem word, waar hierdie skrywers terugwys na wat in Genesis geskryf is, specifiek die hoofstukke 1 tot hoofstuk 11, en daar is niks uit verband uit nie. Daar is anders, soos bijvoorbeeld hierdie prachtige een in Handelinge 17 vers 24, die God wat die wereld gemaakt het en alles wat daarin is, hy wat Heere van die hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaakt nie. Prachtige woorde. Ja, donderdagse gedeelte wys vir ons baie duidelik, dat daar is baie, Jesus, Paulus, Petrus, Jakobus, Judas, Johannes, wat geskryf het, precies die dinge van Genesis hoofstuk 1 tot hoofstuk 11. En het noem soos wat het daar is, en getuies is, dat dit is wat hulle gegloeid het. Dis dan my gedeelte vir donderdag. Enig iemand wat iets wil bijdra? Ja, ek dink dit was baie duidelik geweest dat die skrywers hier in die Nuwe Testament ook precies dit so uitgehaal het, nes dit geskryf is, daar so by die skepping self. So om aan te beweeg na ons ter afsluiting, nou dit sê daar so, die Bybel is die mees omvattende en leersame geskiedenisverslag wat die mens besit. Dit kom uit die fontein van ewige waarheid en 'n goddelike hand het die waarheid daarvan deur al die eeuwe bewaar. Dis slegs hierin waar ons die geskiedenis van ons mensdom, wat nie deur die mens se hoe vaardigheid besmet is nie kan vind. En dan het hulle een quote daar so gegee ook uit Testimonies of the Church. En die Bybel is die, en het sê daar so, ek was getoond dat sonder die Bybelse geskiedenis die geologie niks kan bewys nie. En dit is toch so, want dit is waar, soos met ons inleiding, waar wetenskap ontstaan het, was mense wat hierdie ding van die skepping ondersoek het. So selfs wetenskap het ontstaan uit die Bybel uit. So kom ons sluit af met gebed. Leraar Craig, sal jy vir ons afsluit met gebed? Kom ons bid saam. Onse Vader, Here, ons is dankbaar dat u so baie feite vir ons gee. Die Bybel is vol feite en daar is oor genoeg inligting en daar is oor genoeg in wetenskap wat ons kan sien dat die Bybel waar is. Ons sien het deur argeologie, deur geskiedenis en deur die Bybel dat die Bybel waar is. Here,
ons is dankbaar en dit betekent dat ons het verantwoordelijkheid teenoor die Bijbel, omdat al hierdie dinge waar is. Here, leef ons, help ons om te sien dat u help ons om die kleed van gerechtigheid aan te trek. Help ons om geloof te hê, om nie te sondig nie, soos wat Ellen White sê in Steps to Christ. Here, behoed en bewaar ons en lei ons in die toekomst in. In Jesus' naam. Amen. Amen. Dankie dat julle saam met ons die les bestudeer het en mag julle wonderlike Sabbat hê en gaan soek gerus daar in die boek Understanding Creation. Dankie. Baie dankie. Bye-bye.